Ek is Abigail van der Walt nou. Ek is 24 jaar oud en ek is die admin en finance bestuurder by Bushnet Solutions in Hoedspruit. Net 8 maande, maar met my man wat daar so gewerk het, voel dit al asof dit langer is. Die moeilikste gedeelte, sal ek sê, is om die tegniese span te kry om al hulle dokumente in te vul soos wat dit moet ingevul word. Konflik, ek sal sê mens sal maar eerder moet eers dit rustig vat, luister, wat kom na jou kant toe, dit mooi bestudeer en dan ja, dit net rustig sit en uitpraat en kyk wat is die beste oplossing. Ek dink dit is om georganiseerd en agter mekaar te wees en eerlik te wees, veral in admin en finansies. Dit help as alles agter mekaar is en ja. Oor 5 jaar hooplik nog steeds in Hoedspruit. En ek glo met 'n bietjie groter span wat ons kan help met hande en ja, obviously meer kliënte, bietjie groter as wat ons nou is. My medewerkers is baie opwindend om mee saam te werk. Elke dag 'n nuwe verrassingkie of 'n nuwe plannetjie, maar ja, ek geniet my span. Dit is baie lekker om saam met hulle te werk. Ek dink Kuselo is hande wat saam gevat het en besluit het om alles saam in te sit en 'n sukses te maak. Ek dink nie daar is baie besighede wat saam kan werk en kan groei en kan bou soos wat Kuselo het nie. Dit skep definitief geleenthede. Ek is definitief ekstrovert. Ek's reguit en eerlik en ek is ook baie vriendelik. Wel, ek sal sê, aan die begin van die besigheid was dit moeilik geweest. Mens werk maar laat ure, maar mens besef ook dat daar 'n tyd vir alles en 'n plek vir alles. 5 uur sluit die kantoor, 8 uur maak die kantoor oop. Op die oomblik sal ek sê gaan dit baie goed. Ons groei, ons gedink het dit dalk bietjie langer en stadiger gaan wees, maar op hierdie oomblik is dit fantasties. Ek moet sê Hoedspruit is 'n baie natuurbewuste area. Dit is vriendelike mense, behulpsame mense. Ek moet sê as jy 'n nuwe besigheid in die area is, die mense is baie bereid om belang te stel, navrae te doen en 'n mens 'n kans te gee. En ek dink die omgewing is baie skoon en netjies en dis 'n goeie gemeenskap en as 'n mens later kinders het, dit is 'n goeie area ook vir mense kinders om te floreer.